Precious blood has left me forgiven, pure like the whitest of snow, powerful to make sin and shame retreat. This covenant is making me whole. Goeienaand aan alle luisteraars. Welkom by Saved, Healed and Delivered saam met my Nadine de Beer. Dankie dat jy tyd maak om saam met my te kom luister wat God se Gees vanaand met ons wil deel. Vanaand se tema is Psalm sing vir God. Ek wil 'n bietjie gesels oor hoe belangrik dit is om God te loof en prys of praise and worship soos ons dit ken en ook hoekom ons dit moet doen. Nou, Psalms is seker een van die mooiste boeke om te lees. Veral in die 1953 vertaling is die taalgebruik en die rym tog so mooi. Die Here is deel van my erfenis en van my beker. U onderhou my lot. Die meetsnoere het vir my in lieflike plekke geval. Ja, my erfenis is vir my mooi. Hoe mooi is die taalgebruik hier in Psalm 16 nie? Soos ek deur die Psalm stap, kom ek agter dat daar baie aan die begin van die Psalm sê vir die musiekleier of met 'n basstem of sopraanstem op die wysie van lelies of moenie verwoes nie. Dit is dus duidelik dat baie van hierdie psalms ook liedere is. Die woord psalm beteken letterlik twang of plak, wat verwys na die snaarinstrumente wat gebruik word wanneer mens musiek maak. Ons lees ook oral, amper in elke psalm, dat ons God moet loof en prys, soos ons sien in Psalm 68, vers 26 tot 27. Vooraan gaan die sangers, daarachter die snaarspelers, tussen jong meisies, in wat die tamboerijn slaan. Loof God die Here, in die vergaderinge, julle wat uit die fontein van Israel. Julle wat is uit die fontein van Israel. So vir interessantheid, het jy geweet dat Psalms die langste boek in die Bybel is? Praise and worship was dus baie belangrik vir Dawid, maar soveel meer vir God. Praise and worship was of is so belangrik vir God, dat sy Gees Dawid en ook al die ander skrywers in Psalms geïnspireer het om 150 psalms te skryf. Ons lees ook in die woord dat Dawid 'n man na God se hart was. Alhoewel Dawid se lewe nie noodwendig so glad verloop het soos wat mense verwag van 'n mens wat na God se hart is nie. Hy het oorspel gepleeg met Batseba en toe daarna ook nog moord gepleeg deur haar man Urai in die voorste linie te laat veg met geen ondersteuning nie. Urai moes dus alleen veg en het gesterf. Maar as Dawid dan al hierdie sondes gedoen het, hoe is dit dan moontlik dat hy 'n man na God se hart was? Die feit dat Dawid Vader behaag het niks te doen gehad met sy dade nie. Nou ek sê verseker nie dat ons nou moet doen wat ons wil en ons moet sondig links en regs nie, want alhoewel Dawid 'n man na God se hart was, is hy nog steeds gestraf vir sy sonde. Dawid sou nooit die tempel vir sy vader bou nie, maar sy nageslag, sy seun Salomo sou. Die feit dat Dawid God dag en nag geloof en geëer het, was die rede hoekom God hom 'n man na sy hart genoem het. Daarom is dit so belangrik dat ek en jy, ook in vandag se lewe, Dawid se voorbeeld volg deur Vader te behaag met ons lofsang en aanbidding. Sodoende kan ek en jy ook 'n man en vrou na sy hart word. Nou kom ons kyk 'n bietjie verder na wat dit beteken om God te loof en prys. Om God te prys beteken dat ons God bo alles plaas. Sy naam en sy almagtigheid word verheerlik. Dit is ook 'n dankoffer vir sy onverdiende genade wat hy aan jou en my gee. Om God te loof is 'n meer intieme vorme van prys. Maar elke individu vir Vader sê wat hy vir hulle persoonlik beteken en ook verander. Dan kom ons by die vraag, hoekom is praise and worship belangrik? Wanneer ek en jy iets goed doen vir iemand,
is dit tog so lekker om 'n dankie vir jou moeite of wow, jy het jouself oortref te ontvang. Wanneer iemand vir ons sê dat ons iets goed doen, of dankie sê, voel ons waardig en belangrik vir daardie persoon. Dit is ook so met ons hemelse Vader. Wanneer ons praise and worship, sê ons, sy kinders, vir hom, hoe belangrik hy vir ons is, en hoe dankbaar ons is, hoe lief ons hom het, en hoe wow hy is. Daar is niemand meer waardig om geprys en geëer te word as ons hemelse Vader nie. Hy is die skepper van elkeen van ons en van die heelal. Sonder hom was of is daar niks nie. God weet alles, God is alles en hy is die middelpunt van ons bestaan. Ons sê tog uit goeie maniere dankie wanneer ons iets by iemand kry of as iemand iets vir ons gedoen het. Maar hoeveel te meer moet ons dankie sê vir ons hemelse Vader? Hy is die een wat sy asem in ons geblaas het. Hy is die een wat ons die voorreg gun om 'n ewige lewe, 'n ewigheid saam met hom deur te bring. Verstaan ons dit? Verstaan ons dat daar nie enige vergelyking getref kan word tussen 'n dankie vir 'n blote mens en 'n dankie aan ons Vader nie? Ons lees in Hebreërs 13 vers 15. Laat ons dan gedurig deur hom aan God 'n lofoffer bring. Dit is die vrug van die lippe wat sy naam bely. Hier kan ons duidelik sien dat dit ook nie net 'n blote dankie is nie, maar 'n offer aan God. Soos wat die Israeliete diere op 'n offertafel gebrand het tot eer van God, so is ons praise and worship vandag 'n offer in die vorm van sing en aanbid. Nou waar ek en jy die pot missit, is waar ons dink dat dit 'n blote dankie is. Dat dit net 'n liedjie is. Dit is verseker nie net 'n liedjie nie. Waar ek en jy bloot saam sing en now the job is done nie. Nee, deur te sing om net te sing, is presies net wat dit sê. Dit is bloot sing. Wanneer jy elke dag jou gunsteling liedjie luister in jou kar, of wanneer jy om die blok draf, dan is dit net sing. Nie een van ons sou kaugom in die mond, hande in die sakke, ongefokus, die president wou ontmoet nie. Of jy nou van hom hou of nie, hy is tog 'n baie belangrike persoon. Jy gaan seker maak, dat jy jou beste voetjie voorsit, en natuurlik gaan jy 100% gefokus wees, op wat jy vir hom gaan sê as hy met jou praat. Al is dit net die respek. Nou hoekom loof ons Maker, ons Skepper, halfhartig? God is soveel meer belangrik en groter as die staatspresident. Die musiek is te hard, die musiek is te sag. Ek hou nie van hierdie tipe musiek nie. Net ou musiek het salwing, of vice versa, wat ook al die rede. Weet jy dat jy eintlik met God praat? Weet jy dat jy eintlik met hom praat wanneer jy vir hom sing? Weet jy dat musiek 'n vorm van aanbidding is, ongeag van die volume of die era van musiek? En weet jy dat God jou lofoffer kan afkeer, soos wat hy Kain se offer as nie aanneemlik verwerp het? God kan ook ons lofoffer as nie aanneemlik sien nie, wanneer ons dit met 'n verkeerde hart of 'n verkeerde gesindheid doen. Wanneer ons praise and worship, moet dit met 'n opregte hart wees. Dit moet in gees en in waarheid wees. Maar daar kom 'n vuur, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders die Vader in gees en in waarheid sal aanbid. Want die Vader soek ook mense wat hom so aanbid, sê Johannes 4 vers 24. Die waarheid sonder die gees is aanbidding uit die vlees, wat onaanvaarbaar is vir God. Ek sê dit weer. Die waarheid sonder die gees is aanbidding uit die vlees, wat onaanvaarbaar is vir God. Wanneer ons God loof en eer, in gees en in waarheid, roep ons hom aan en hy gaan antwoord. Psalm 22 vers 4 sê,
Tog is U die Heilige wat woon onder die lofsange van Israel. Deur te praise en worship, nooi ons God om deel van ons lewens te word. Wanneer ons deur 'n moeilike tyd gaan, is dit juist dan wanneer ons hom moet loof en prys. Loof en prys is maklik wanneer dinge goed gaan. Wanneer ons hom aanbid gedurende die storm, is Vader se belofte dat hy altyd naby sal wees. Hoe fantastiese gedagte is dit nie? Gaan ons nog steeds sing wanneer dinge te veel raak? Wat as dinge nie beter raak nie? Wat as jou berge nie skuif nie? But even if you don't, my hope is in you alone. Ons almagtige God en Vader, Here, vandag bring ek my lofoffer aan U. Die Vader wat gee en ook wegvat. Vader, ek sal U loof en U prys deur die storms in my lewe. Here, al verskuif U nie die berge nie, vertrou ek op U. U wil nie myne nie. Here, U wil nie myne nie. Dankie dat U my voorsiener is en dat U my nooit sal verlaat nie. Dankie dat U elke dag van my lewe daar is, Here. Dankie dat ek elke dag van my lewe U kan loof en prys. Help my om my fokus te skuif van my probleme na U. U is my rots, U is my vesting, U is my God op wie ek kan vertrou. Here, my gebed is dat U elkeen sal seën wat ingeskakel is en maak die storms in hulle lewens stil, Here. In Jesus naam. Amen. Fokus hierdie week daarop om God te loof en prys. Maak nie saak hoe moeilik dit is nie. Rys jou halleluja in die middel van jou storm. Geseënde week vir jou en familie. Mag jou riviere oorstroom van vreugde en seëninge. Sien jou volgende week. Selfde tyd, selfde plek. Precious blood has left me forgiven.